Getting funky, man. A couple of years, last year, to be honest, I sat one day in a room after one of these days and I took a pencil. Something said to me, write this down, and I took a pencil and I wrote the following. Quinton Steele Botes. Hy is waarlik een van die grootes. 'n Man wat tot die dood sal veg as hy glo wat hy doen is reg. 'n Man van baie spreuke en woorde, bemind en gerespekteer in alle oorde, en dan ook nog goed met akkoorde. Baie begaafde man. Altyd passievol en energiek, al is hy nou gesond of siek, voortgaan hy sonder om te briek. Groot mens en kind kan hy met ryke taal in 'n oogwind na sy wens omhaal en daardeur baie die beste uit hul haal. Hy glo sonder twyfel dat God hom sal lei en bepaal sy lot. Sonder dat hy in die Here twyfel, sal hy 'n saak pak en nie weifel. Seën en voorspoed aan jou, ou groote Quinton Steele Botes.